Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Right, Kuilvoer Kerwery. Is nou Kuilvoer seisoen, dinge hardloop. Ek praat hier met Arne van die Alsgroep. Ek gaan my so 'n bietjie meer vertel van wat hulle doen, hoe werk hulle Kuilvoer operation en hoe kan hulle die beste Kuilvoer vir jou sny? Kom ons luister 'n bietjie. Arne, like it. Goed hier, Andre. Nee, wat rustig, die dinge hardloop. Jy sê julle het nou klaar gerus, die dinge is nou weer 'n bietjie aan die go hierso. Tijd van lang ure slaap is nou vir 'n rukkie voorbij weer. Ja, as nou min ure slaap, lang daar en die goed moet loop. Verduidelik my gou vinnig, julle doen kuilvoer kontrakteerwerk, maar julle doen nog 'n paar ander goed ook. Geen my gou so vinnige overview, wat doen als alles? Okay. Als. Ja, als. Nee, als groep het ons begin so 32, 33 jaar terug, denk ek, en ons het begin as landboukontrakteurs, gronddamme gebou, my pa, my oom hulle. En ons het later saam met die landboukontrakteerwerk begin boer en ja, toe begin met mynbou en geelmasjiene. So ons wortels is maar nog in die landbou gevestig en ons opruit nog redelijk in die landboukontrakteerbedrijf. Ja, dit is vir ons lekker, ons is boere, so ons hou daarvan om met boere te werk. Sien, dit is altyd die belangrikste, jy verstaan waar die boer vandaan kom. Dis, ja. Sêg vir my, nou net vinnig die dienste wat julle alles dan nou huidiglik bied uit 'n kontrakteer oogpunt uit, wat doen julle alles? Ok, tans bou ons nog gronddamme, ons sit redelijk bedrywig met gronddamme, besproeiingsdamme, sypingsdamme. Ons doen grondwerke basis, meestal in die Oos-Vrystaat, kontoure, waterbane, platforms, paaie, sulke type goed, en dan sny ons kuilvoer, wat ons vandag voor hierso is. Ons het so 3 kuilvoerspanne wat ook in die Oos-Vrystaat op die stadium opruit, wat ons of jou hoop, of hoope maak, of in sakke sit, en dan het ons ook 'n bal besigheid, wat ons koringstrooi bal, en meer die strooi by die boere koop, en weer gaan verkoop, aan ouens in die mushroom bedryf en voerkrale. Nou, sê vir my op die kuilvoer kant, want dat die aard van die saakheid is, is 'n klomp goed wat belangrik is, maar die eerste ding is hierdie trekkertjies wat langs die kuilvoer kerwer hardloop. Want sonder hulle, dan gebeur al mos niks, nie, so jou logistics moet uitgesort wees, is jy georganiseerd wat dit dan betref? Ja, yes, Andre, ek moet sê, ons is regtig geseend wat dit betref. Oordat ons boer, soos het, die boerdery vul die kontrakteerwerk lekker aan, en dis hoekom ons al die goed doen, ons het die balereise trekkers, so die goed vul mekaar regtig baie lekker aan. Ons, tot op 3 kilo's wegry van die land af, weet ons redelijk gemakkelijk, ag, sal nie 'n kerwer staan en wag, ongeag hoe jou milies lyk, ek dink ons is seker in al 45 minute wat ek en jy hier staan, en hierdie kerwer het nog een keer gestaan. Nog een keer, nee, hy operate nog die hele tyd. Ja. Ja, ek dink ons is redelijk uitgesorg wat dit betref, ons logistieke kant daar rondom, en ons doen een klomp ander contracteerwerk ook, so as ons vastdraai, kan ons trekkers trek, ons gaan nie sommer staan met die ding wat breek, of... Worst case scenario, kan die padskraper ook met kom help om die val te sleep. Luister gauw hier so, dan, ander ding wat ek by jou wil hoor, is, een van die goed wat ek sien by julle vooral, as jy krim ons nou contracteurs en dan krij jy contracteurs. Nou, jylle werk alles met goed wat baie nabij aan niet is. Wat is die hoofvrede daarvoor? Want ek dink, die aardwieselkheid, jy wil ook die sikkel nie. Ja. Maar wat is die hoofvrede daarvoor? Ja, behalwe vir die feit dat ons hiervan sikkel hou nie, dit wil ons, ons lente met sikkel en andere. Nee, dit is vir ons belangrik om iets meer te bied as die volgende ou. En ons probeer ons goed maximum 5 jaar, 2 na 3000 uur toe afhangend, wat se toerusting is, ons trekkers gaan so maximum 4000 uur, 3 jaar, my kerwer sal ons 5 jaar, 2000, 2500 uur, dan ruil ons, en dis vir ons belangrik, eerstens om die technologie by te bly, om seker te maak, ek voel as ek by jou werk doen, moet ek vir jou iets meer kan bied, as wat jy self het by jou, of dit, as wanneer jy dit self doen, en ek moet vir jou iets meer bied, as die volgende ou wat dit doen, om te verseker dat jy dit by my doen, en dit volhoubaar by my aanhoud doen. So dit is vir ons belangrik dat die goed wat by jou kom werk niet is, en ons hou nie daarvan dat dit gesikkel is as ons by jou kom nie. Ons hou daarvan om in te kom die werk te doen en te gaan weer. Ja, hy klink vir my reg. Nou, ander ding, areas wat jylle cover met die kuilvoer story, hoe loop hy, hoe loop jylle beplanning, as ek nou by jou wil kerf, hoe maak ek? Ja, André, het makkelijkste is om my te bel, en dan begin nou met jou gesels. Ons werk nou hoofsaaklik Oos-Vrystaat, werk ons op die stadium baie van Heilbron, Frankfort, Rides area, Harry Smith, Vrede, Standerton, Memel, tot onder Natal, Newcastle, dan die area werk ons op hierdie stadium baie.
En dan soos wat die seisoen aangaan, begin ons opskuif naar die weste toe. En begin ons in die areas werk. So die weste is, as jy my kontak, en stel vast dat daar daarom so 2 of 3 ouens in die area is, dat is een groot klomp goed wat hy ou stuur. So ek wil nie vir 10 hektar rij nie, maar ek sê altyd as hy in die area sit, tussen 100 en 200 hektar, as hy nie eens by mekaar kan kry, dan is die moeite werd om een span te stuur daan toe. Ja, hierdie span wat hier so staan, hulle snij tussen 40 en 50 hektar op 'n dag, so ou wil ook nou nie vir 'n halwe dag sy werk hele span stuur na hou toe. Definitief, nee, want het moet definitief om die moeite werd wees om hulle deur te trek. En dan, besproeiing, droëland, enige een, maak hier erg saakje, jy kap jy hulle lot. Ja, nee, het mag glad in ons saakje. Besproeiing, droëland, die prijse wissel so'n bietjie op die besproeiing in die droëland. En ons gaan kyk baie na die tonne wat jy snij ook, om jou prijs te bepaal. Verstaan, is nie regverdig dat die ou wat 20 tonne hektar snij jezelf te betaal as jy wat 50 snij nie. Ja, want jy snij vinniger mos nou in elk geval op die ander goeders as wat jy... Nee, verseker, nou gebruik minder waans om weg te rij as jy, as ek 10 ton snij en ek snij 50 ton. En op dit, is dit per ton prijs wat jy gooi of is dit per hektar prijs? So ons het een vaste per hektar prijs en dan met bietjie variables wat daar in kom. So tot op 30 ton op droëlande praat ons die selfde prijs en dan daarna het ons een prijs per ton wat bykom. En dan die selfde op besproeiing ook een vaste prijs, ek denk tot op 50 ton hektar en dan daarvan af as ons meer as dit snij, begin ons dan nou net meer vraag vir die tonne wat jy snij. Uitstekend. Arno, baie baie dankie en sterkte vir die seisoen. Thanks André. Right, so dit is Arno hierso van die Als Groep. Ons het vir julle contact details hierso bo, kan julle met julle in contact kom, Kuilvoer story vir jou kom uitsort. Kuilvoer som maak hierdie jaar gaan interessant wees, wees is die graanpryse en al die goed, maar op die einde van die dag Kuilvoer is een baie baie goeie vorm van voer, so sê die nou, hy wen altyd. In elk geval, kyk uit, ons gaan vir julle nog een klompie Kuilvoer video's doen, een bykie meer technisch raak oor een paar dinge, wanneer jy moet kyk, wanneer jy nie moet kyk, wanneer jy snij, wanneer jy nie snij nie, so kyk uit, al die goeders kom nog saam in die Als Groep. Dit is die van Farm Spice af, tot volgende keer, groete.